Wat moet ek nou doen? Want ek het nou 'n -3 en 'n -9. Wat is jou doelwit met vergelykings? Jou doelwit is om x alleen links te kry. Wat het jy daar? Sê mooi. -3. -3. Wat wil jy daar hê? 0. 'n 0. Wat gaan ek by -3 sit om 'n 0 te kry? 3. 'n +3. Nee. Wat ek links doen, doen ek regs. Goed, wat bly oor links? 0. X. En net 'n x, né? En nou het ek hierdie kant. Wat is 'n -9 en 'n +3? -6. -6. Okay. Volg net die reëls. Dis niks anders nie. Okay. As jy onthou, wat is my doelwit? My doelwit is om x alleen links te kry. Wat het ek hier gedoen? Ek het 'n minus bygesit. Wat het ek daar gedoen? Ek sit 'n plus by. Jy het hier ook al minusse bygesit. Daar het jy of plusse bygesit. Daar het jy bymekaar getel. Daar het jy 'n negatief 39 gehad. Toe het jy 'n positiewe 39 bygesit. Ek gaan jou net een termpie leer. Hierdie ding wat jy hier doen. Jy gebruik die identiteitselement van optelling. Okay. Okay, dis wat dit genoem word wanneer jy hierdie dinge 0 maak. Jy moet net onthou, dit wat jy links doen, moet jy regs doen. So as jy regs 'n +3 bysit, moet jy links ook 'n +3 bysit. Okay.